ek sê vir Bernay, ek wil eintlik so 3 of 4 ouens gebruik het uit die Nuwe Testament uit. Dan kan mense 'n parallel trek tussen die ouens in die Ou Testament, maar daar's nog baie meer as die wat ek verlede week gebruik het. Tussen die ouens in die Ou Testament wat perseverance gehad het en die ouens in die Nuwe Testament. Want toe kom ek agter, ek sê vir ek wil stop by Jesus as die laaste ou in die Nuwe Testament. Maar toe ek begin my notes en goeders bymekaar sit, toe kom ek agter ek dink nie ek gaan genoeg tyd hê as ek die ouens in die Nuwe Testament wil doen en Jesus nie. Want daar is soveel wat Jesus gedoen het om ons te leer oor perseverance. Toe besluit ek, weet jy wat? Seeing that he is the beginning and the end, kom ons doen sommer maar net vir Jesus. Jy sien. Paulus en daai ander ouens, hulle het geleer by Jesus. Petrus, hulle het geleer by Jesus. Stefanus, hulle het geleer by Jesus. Bartholomeus, Andreas, daai ouens het almal geleer by Jesus. So, siende dat hy die een is that came to show us a better way, kom ons stop dan maar vandag by Jesus. Want hy het ons almal kom leer. So, ons gaan aan met perseverance, deursettingsvermoë, part 2. Waar is die? Ja, hulle moes dit daar van agteraf gespeel het. Jy weet mos as jy nie, dan sit hulle applause dan. Gaan liggie aan en, maar dit is soos eintlik background, ek kan my nie meer. Dit was nie daar nie. So die tweede gedeelte is, as ek begin, en ek weet nie, volgende wil ek dit net 'n bietjie anders doen. So ek wil die skriffies lees, en dan sal ek vir julle vertel wat ek in my hart ervaar. So kom ons gaan, en my vrou het my gesê, jy moet jou Bybel gebruik, want jy gaan te vinnig. So, almal se Bybels ready? Okay, Lukas 4, Lukas 2. Kom ons gaan Lukas 2 toe. Lukas 2 vers 4 tot 7. Sorry julle. Lukas 2. Want sy sê as ek dit net van my notes af lees, dan lees ek te vinnig, dan kan die mense nie daar kom nie. So Luke 2, verse 4 to 7. And it says, die eerste gedeelte daar is, ons praat oor perseverance, ons praat oor deursettingsvermoë. Hierdie is die gedeelte waar Jesus gebore word. Deurlopend wil ek hê met julle die hele tyd kyk na deursettingsvermoë. En ek gaan nou vir julle verduidelik hoe hierdie inpas. Jesus is gebore as 'n mens. Kan ek hier amen? Amen. So, hy was sonder sonde. Amen. Maar, hy was 'n mens soos wat ek en jy was. Right, beteken, as hy geval het hy seer gekry, hy het gebloei. Hy was nie soos Zeus of Hercules of al die ander pikkewyne waarvan hulle praat in mitologie wat indestructible was nie. As hy sy hamer gevat het en hy het sy duim raak gekap, hy het nie in tale gepraat nie sover ek weet, maar hy het seer gekry. Hy het gebloei. Jy kan dit sien op die kruis ook, waar ons heel laaste gaan kom. Maar Jesus was 'n mens soos wat ek en jy mens was. Dit beteken, hy het groot geword, saam met ander mense. Ander kinders, hy was 'n kind gewees. Kyk nou hierso. So, Joseph went up to Galilee, out of the city of Nazareth into Judea, to the city of David, which is called Bethlehem, because it was of the house and the lineage of David. Nou daar's 'n sensus wat geroep is deur die keiser, of deur die Herodes, en gesê, okay, almal moet terug gaan na die stad, waar julle gebore is, sodat ons julle kan tel. To be registered with Mary, his betrothed wife, who was with child. So it was, that when they were there, the days were completed for her to be delivered. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, a feeding trough, because there was no room for them in the inn. Nou, om het in perspektief vir jou te bring, kom verduidelik ek vir jou, as ons deesdae kindertjies by die kleuterskool vra, hoorie, waar is jy gebore? Wilgers Hospitaal. Dit is great. Waar is jy gebore? Ja, Boksburg Hospitaal. Waar is jy gebore? Adisla Ben Kliniek. Waar is jy gebore? Nee, in 'n stal. Kom ek hier? Ja, ek is op 'n plaas gebore. Well, actually, in Bethlehem. Buitekant Bethlehem, eintlik
naby 'n hotel, maar nie in die hotel nie. Daar waar hulle die donkies parkeer in die stal. Ek is in die stal gebore. En ek het nie 'n campingkot gehad nie. Ek het my sommer maar net in die voerbak gesit. Jesus het groot geword saam met ander kinders. I'm thinking to myself, daar was 'n discussion gewees eendag, van waar kom jy vandaan? Ek kom van Bethlehem af, in Judea. Ja, maar waar is jy gebore? Want in daai tyd, daar was midwives, daar was vroedvrou gewees. So, meeste kinders was in die huis gebore, en dit was standaard, dit was normaal. Daar was nie Medikliniek en Discovery gewees nie. So, daar was vroedvroue en hulle is in die huis gebore. So, om in die huis gebore te word, was fyn. Ek meen, dit was standaard. Maar dit is nie standaard om in 'n stal gebore te word nie. Dit was anders. So reg deur sy lewe, vandat Jesus groot geword het hy geloop met hierdie ding van, jy's anders. Met my pa maak altyd hierdie joke, hy sê, some are wise and some are otherwise. So van kleintyd af was Jesus otherwise. Hoekom? Wel net vir die feit dat hy in 'n ander plek gebore is as die res van die kinders. Waar is jy gebore? By my ma se huis. Waar is jy gebore? By my ma se huis. Waar is jy gebore? By my ma se huis. Waar is jy gebore? In 'n stal. Kan jy verstaan wat ek sê? Hy het gevoelens gehad, hy het emosies gehad, hy het gevoel net soos wat ek en jy voel. Toe Jesus by Lazarus se graf staan, net voordat hy met die dood opgewek het. Die Bybel sê, dis die kortste vers in die Bybel, by the way. Bible quiz, vir die van julle wat nie weet nie. It's the shortest verse in the Bible. It's 2 words. It says, Jesus wept. Hy het gehuil. Hy was seer, hy was bedroef. Oor mense se ongeloof. Met ander woorde, hy het gevoel. So van sy geboorte af, moes hy perseveer. Nou, kom ons gaan na Matteus 2 toe. Net so eentjie terug. Matteus 2. Vers 1 tot 4. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, Where is he who was born king of the Jews? For we have seen his star in the east, and we have come to worship him. When Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he inquired of them where this Christ was to be born. So they said to him, In Bethlehem of Judea, for as it was written by the prophet. Nou wie van julle ken eintlik die storie agter die storie hoekom Herodes eintlik wou geweet het waar Jesus gebore is? Hy wou hom doodgemaak het. He didn't want to go and worship him. Onthou, hy was die koning gewees daai tyd. So toe hy hoor daar's 'n ander koning wat gebore gaan word, toe wil hy planne maak om sy seat in die parlement te hou, soos baie ouens, ja, ons praat nou nie politiek in die kerk nie. Anyway, so, hy wou nie sy seat of power verloor nie. So hy vra vir die ouens, luister, when you found him, come back to me and give me a report. Sê vir my waar hy is presies, sodat ek ook kan gaan en hom kan gaan aanbid. Maar dit was nie sy plan nie. Die volgende oomblik kom daar ouens met perde deurgery en hulle maak al die babasientjies dood. En Jesus hulle moet vlug. Maria, Josef en Jesus moet vlug op 'n donkie Egipte toe. Now, we've already established that Jesus was a person like you and me, dat hy emosies gehad het. Wie van julle het al bietjie gelees oor babietjies wat trauma ervaar as hulle nog binne hulle ma se baarmoeder is? Julle weet daarvan. It's medical science. Okay? So, as jy 'n klein kindjie vat en hy voel onrustig, selfs al binne in sy ma se baarmoeder, dan veroorsaak dit seker emosies in 'n kind. Jy kan 'n klein babietjie vat. Jy vat hom net weg van sy ma af, ewen terwyl hy slaap. As iets nie reg is nie, dan kan jy sien daai kind kom agter iets is nie reg nie. Klein kindertjies, pap babietjies. Dis soos Matthys nou die dag gesê, as hy met die moedersdag, toe sê hy, as daai babietjies jol, 1, 2, 3 jaar, die oomblik wat die ma by die crash kom, en sy sê, hallo,
tussen al die ander mamas se stem, hoor daai baba sy ma's nou nie. En 'n perd, dan kan jy net maar vergeet. Dan is daar niks wat hom gaan satisfy voordat hy nie by sy ma's nie. Jy kan hom dan nou maar weer vir Sarafina gee, of jy kan hom weer vir Tannie Gertie gee, wat hom die hele dag opgepas het. Hy wil niks weet nie, hy wil by sy ma wees. Want hy het klaar 'n stem gehoor. So hier's Jesus, hy's 'n babietjie, hy's 'n pa babietjie, op 'n donkie op pad Egipte toe. Hoekom? Want as iemand wat hom wil doodmaak. Jy sien, hierdie is nog alles deel van sy training proses, van perseverance, van deursettingsvermoë, wat hom op 'n spesifieke punt in sy lewe gaan bring, waar daar 'n pivotal decision is wat hy moet maak. Jy sien, dis hoe God ons leer. Baie kere dan kyk jy nou hoe jy groot geword het, en sê jy vir die Here, maar why? Hoekom? Ons gaan ons in anti-stenie mode. Ek weet nie kom ek altyd so met suffer. Hoekom het ek het so moeilik gehad? Wel, Jesus is in 'n stal gebore en hy het in 'n krib gelê, en toe jag iemand om hom dood te maak. So kom ons vergelyk dit met jou lewe. Kyk ons of dit regtig so rof was. Ek sê nie, dit wat jy deurgegaan het toe jy klein was nie erg nie. Ek minimize nie die trauma wat jy ervaar het toe jy gebore was, met al die hassles wat jy gehad het in die huis waar jy groot geword het nie, selfs as ek. Wat ek sê is the one that came to show us a better way, het net so bad start gehad, soos enige iemand anders daar. Maybe even worse. So, as jy wil weet hoe dit voel, he lived it. As jy sê, maar Here, ek het in 'n huis groot geword sonder 'n pa of sonder 'n ma, of ek het in 'n weeshuis groot geword. Well, Jesus kan relate. Hy is in 'n stal gebore, en as iemand wat hom wil doodmaak, hulle moet vlug op 'n donkie. Nie presies dieselfde ding nie, but I think he can relate. Ek dink hy kan verstaan. As jy praat oor moeilike childhood, he probably had one. So jy kan nie dat jou childhood diskwalifiseer en te sê, ja maar ek het dit moeilik gehad, dis hoekom ek swak besluite geneem het nie. Ek het dit moeilik gehad, en dis hoekom ek besluit het om op te gee nie. Because here's the thing, everybody has got a story. Almal het dit moeilik gehad. Nee, maar dis nie heeltemal die waarheid nie. Party ouens word gebore met die silver spoon. Jy weet ons die silver spoon storie. Party van die ouens word gebore met die lepeltjie in die mond. Okay. Gaan kyk na hulle lewens. Ouens wat alles gehad het, wat altyd van kleins af ingestop word met alles. Kyk of hulle gelukkig is. Kyk of daar contentment in hulle lewe is. Ek dink Rockefeller se jongste seun, sy tweede jongste seun is 23. Sy multi-biljonair. Hang homself in 'n hoteldeur op. Daar's niks wat hy nie kon koop met geld nie. Daar was niks wat hy laat nie gehad het nie. Alles in die lewe wat hy kon begeer, wat sy oë kon sien, kon hy koop. Hy is 23 jaar oud. Hy kan nie lewe nie. Hy gee op. Hoe is dit moontlik? How is it possible? Kom ons gaan na Lukas 3 toe. Lukas 3 vers 21. Ek hoor nie dat julle blaai nie. Soos ek enigste wat blaai nie. Sien julle lief, ek het vir julle bring julle Bybelskerk in. Nou moet ek blaai. Dus, dit is unfair. Lukas 3. Lukas 3 vers 21. Kom ons kyk gou so. Want ons praat hier oor deursettingsvermoë, perseverance. Lukas 3 vers 21 tot 23. When all the people were baptized, it came to pass that Jesus also were baptized. And while he prayed, the heaven was opened. And the Holy Spirit, hoor nou mooi, hierdie is die King James, ek kan dit vir julle in die Amplified lees, klink presies dieselfde. The Holy Spirit descended in bodily form, like a dove upon him. And a voice came from heaven which said, "You are my beloved Son, in you I am well pleased." Now Jesus himself began his ministry at about 30 years of age, being as was supposed to the son of Joseph, the son of Eli. Een van twee goed. Die eerste ding is, ons sien altyd hierdie prentjies van Jesus wat in die Jordaanrivier staan, nadat Johannes hom gedoop het, en dan kom maar 'n duif uit die hemel uit. Waar staan, wys vir my, waar staan dit, die Heilige Gees het soos 'n duif op hom neergedaal. It says here, the Holy Spirit descended in bodily form,
Hoor julle wat hier staan? Dit beteken, jy kon die Gees, die Heilige Gees van God, in bodily form sien op Jesus neerdal. En as hulle praat van soos 'n duif, wie van julle het al gesien hoe vlieg 'n duif? As 'n duif kom, dan kom hy so, hy kom land net so. Soos 'n duif, dit sê nie 'n duif nie. Dan sien ons al hierdie prentjies van, daar is Jesus in die Jordaanrivier en hier kom die duif. Nee, die Heilige Gees het soos 'n duif op hom neergedaal, so saggies, gentle, in bodily form. Jy kon dit so, die ouens wat daar in die rivier staan, het dit gesien. Gentle, like a dove. It came and it descended in bodily form. Dis wat hier staan. Sê wat ek sê nie, dis wat in die Bybel staan. In bodily form upon him. En dan praat dit van, toe hy met sy ministry begin het, was hy 30 jaar oud gewees. Okay, nou here's a question. Jesus is gebore in 'n stal. Hy het saam met ander maatjies groot geword, wat hom probably gespot het. Net nadat hy gebore is daar 'n ou wat hom wil doodmaak. Sy naam is Herodes, hy's 'n koning. Hy het hom gejag vir 'n hele ruk. Die enigste ander tyd wat jy weer lees van Jesus is as hy 12 jaar oud is. Dan staan hy in die sinagoge. Sy maale soek hom. Hulle kom agter. Hulle is al halfpad op. Kan jy hierdie imagine, hè? Jy gaan uit. Check nou die move. Julle gaan koop groceries. En julle besluit julle gaan 'n movie kyk. Kyk movies, koop groceries. Maar ons bly maar op Hoërspruit, maar ons is in Pretoria. As jy hier by Donkerhoek kom jy agter maar waar's Frikkie? Ek het hom laas gesien toe ons aan die movies uitgekom het, maar. Okay, jou broer is nie hier nie. Ek weet nie. Okay, jy's al amper by die huis. Jy kom agter, een van jou kinders is missing. Dis great. Waar gaan soek ons hom? Wel, ek sou sê Pretoria. Enige iemand Pretoria? Dis ons hom laas gesien het. Kom ons gaan terug Pretoria toe. Hulle retrace hulle steps al die pad terug Bethlehem toe en nou moet hulle gaan soek. Maar jy sien die amazing gedeelte is his heart was governed. Ma en seun. Julle weet die storie van Mama's Boys. Ek glo nie Jesus was 'n Mama's Boy nie. Maar daar's 'n connection tussen ma's en hulle kinders. 'n Ma ken haar kind se hart. Ek glo Maria het Jesus se hart geken. Ek glo soos wat hy groter geword het, soos wat hy tafels gemaak het, soos wat hy skrynwerk gedoen het saam met sy pa, kon sy ma elke dag sien hoe hy lewe, hoe hy optree teenoor ander mense, hoe hy optree teenoor sy elders, hoe hy optree teenoor ander kinders. Sy het sy hart geken. Sy het gesien hoe hy saam met sy pa na die sinagoge toe gaan. Sy het gesien hoe hy bid. Sy het gesien wat sy verhouding met God was. So toe hulle terugkom, toe sê sy vir haar man, staan nie in die Bybel nie, dis my eie storie wat ek in my kop opmaak, I'm assuming. Waar was ons laas gewees? Waar ons het tempel toe gegaan en ons het gaan offer, right? So waar dink jy sal Jesus wees? Ek dink nie hy is weg nie. Ek dink nie hy het geloop by die tempel nie. Kom ons gaan kyk in die sinagoge. Kom by die sinagoge, hier's hy besig om die ouens te teach binne in die sinagoge. Sy ma vra vir hom, where have you been? Dis vir my soos 'n, as my ma my vra waar was jy, dan kan ek daarom nog, jy weet, hy was nie weg nie. They left. What do you mean, where have you been? I've been here all the time. Do you not know that I'm about my father's business? So ek is nog die hele tyd hier. I'm not the one who left. Sy ma vra hom, where have you been? En hy sê vir hom, do you not know that I'm about my father's business? Ek leer die ouens. En dan as jy daai hoofstuk gelees, dan staan dit, and he grew in stature and favor in the sight of God and men. Hy was 12 jaar oud gewees. Toe leer hy die ander ouens. Nou vra ek die vraag, okay, so as hy gedoop is, en die Heilige Gees het in bodily form op hom neergedaal, hier is nou 'n paar die teologiese ouens in die gemeente. Ja, my hermeneutiek, julle moet my nou korrek op my hermeneutiek is. As Jesus die Heilige Gees ontvang het, toe hy gedoop is in die Jordaanrivier, beteken dit hy het nie die Heilige Gees gehad terwyl hy 'n kind was nie. Ek vra die vraag. So wanneer kry mens die Heilige Gees? Eers as jy gedoop is. Dis nou nie wie ding om dit te sê. Sodra jy begin glo. Okay?
Wat is dan die significance dat Jesus eers die Gees ontvang het, nadat hy gedoop is? Want sy ministry het eers begin toe hy 30 het. Hoekom? Selfe, onthou julle verlede jaar? Verlede jaar, lekker. Verlede week, Josef, hoe oud was Josef geweest toe hy sy ministry begin het? 30. Want hy moes eers deur die proses gaan. Okay? So, as ek vandag my hart vir die Here gee, kan die Here vandag kom en hy doop my met die Heilige Gees. One shot. Ek hoef nie 30 jaar te wag nie. Stem julle met my saam? Okay? Wat ek sê is die rede wat ek dink, hoekom Jesus eers op hierdie stadium die Heilige Gees ontvang het, is omdat hy eers deur 'n proses moes gaan. Net soos Josef, net soos enigiemand anders. So wanneer ek op 'n punt in my lewe kom, waar ek sê, maar hoekom is daar nie krag in my lewe nie? Hoekom kan ek nog nie dit doen nie? Hoekom kan ek nog nie dit doen nie? Hoekom kan ek nog nie dit doen nie? Het jy al geperseveer? Want dit beteken, kom ons sê, net veronderstel. Jesus was 3 jaar oud geweest toe hy begin het om saam met sy pa te werk in die houtwerkshop. Dit beteken hy het vir 27 jaar geperseveer voordat hy by sy ministry het. Hoor julle wat ek sê? So hoe lank perseveer jy al? Waar is jou deursettingsvermoë as dit kom by goeders waar jy moet aanhou? Waar jy nie moet opgee nie? Hoe lank is jy al besig met jou huwelik? En dit voel vir jou asof goed nie verander nie. Ek wel, want hy het hier daar voor die kansel gestaan het en het gesê, till death do us part. Did you really mean it? Dis is hierdie ou, hy sê, hy na die dag het hy so gevoel, en hy praat met sy vrou, en hy sê van, liefie, jy weet, ons is nou al 37 jaar getrouwd, en ek wil net van my kant af vir jou sê, ek dink nie, jy trek jou uit nie. Ek dink, ek moet vir my 'n jonger vrou kry. Jy weet, toe ons jonger was, het ons in 'n flat gebly, met so 1 bank, en 'n swart en wit TV, en ons het so klein karretjie gery, but at least, as ek in die aand in die bed geklim het, was my bed warm gewees. Sy kyk hom so, sy sê, Koos, dis great. Dis awesome, kry vir jou jonger vrou, dan sal ek seker maak dat jy weer in 'n klein woonstelletjie bly met 1 bank, en 'n swart en wit TV, met so kleinerige karretjie. Hy sê, jong, ouer vroue is so intelligent. They snap you out of your midlife crisis within 2 minutes. So hier is die vraag. Waarin perseveer jy? Waarin sit jy in jou lewe? Waar is jy in jou lewe in 'n plek waar jy sukkel om deur iets te kom? Waar jy vir die Here vra, hoekom kom waar's my deurbraak? Hoe lank moet ek nog wag? Anna en Penina. Anna het nie babetjies gehad nie. Sy bid en sy bid en sy bid. Jaar na jaar gaan sy na die tempel toe. Sy vra vir die Here, gee net vir my asseblief 'n baba. Elke jaar as hulle daar kom, dan Penina nog 'n baby. Dan spot sy vir Anna. Teen die tyd wat jy kinders het, kan ek myne al hoërskool toe stuur. Die mense is lelik, mense is rude. En dan kom jy op 'n plek en vra jy vir die Here, maar hoekom? Hoekom het ander mense dit en ek het nie dit nie? Weet jy wat kom ek agter? Ons vergelyk ons lewens so met ander mense se lewens dat ons mis dit wat ons het. Ek moet altyd kyk, maar Here, hoekom kan ek ook nie 'n kar hê soos Magiel nie? Here, kan ek nie op my kamer hê soos Louw nie? Hoekom het Charlene hulle sulke nice klere? En ek moet met 'n jean loop, hoekom? Hoekom kan Carlos sulke nice Solomon tekkies hê? Maar ek moet soos die cheap knock-offs by die Nigerian koop. Why? Hoekom, Here? Kan ek nie maar hê wat albei hulle het nie? Kan ek nie maar in Wessels huis bly nie? Dan sê ek vir myself, wat het ek? Wat het die Here vir my gegee? Dan begin ek kyk na die goed wat geld nie kan koop nie. Wel, kan Louw gitaar speel? I don't know, miskien kan hy, maar ek dink ek kan beter as hy gitaar speel. That's nice. Ek weet ek kan nie beter as hy koffie maak nie. But then again, ek het nie soveel ervaring of practice soos hy nie. Hierdie ou maak koffie vir 'n lewe. That's besides the point. Wat ek sê is, daar's goed wat God vir jou gegee het en vir my gegee het, wat iemand anders nie het nie. Want hy sê, you were fearfully and wonderfully made.
God het my gemaak met 'n sekere stel karaktereienskappe en 'n sekere stel skills. Wat Louw nie het nie, wat Ananda nie het nie, wat Magiel nie het nie, wat Andrei nie het nie, wat Caroline nie het nie. Hoekom? Want hy het dit vir my gegee. So, as ons alles wegvat, alles wat jy besit, al jou geld, al jou investments, né? En ons sit al die mense so langs mekaar en sê, okay, what did God give me that money cannot buy? En jy begin na jouself te kyk en kom jy agter. Wow. God gave me stuff that I've never even seen before. Ek het 'n vergelyking getref die eendag, ek sê, Paulus praat van 'n resies. Julle weet, hy sê, we all running in a race. Okay. Nou, as my reis op tartanbaan is, en Louw se reis is op 'n sokkerveld, of op 'n rugbyveld, hier is die probleem. As jy met jou spikes, né, op die sokkerveld gaan klim, wat van gras gemaak is, my broer, ek het vir jou slegte nuus. Jy gaan nie so lekker wegkom nie, hoor. Of gaan klim met jou toks op tartanbaan. Daai met die groot nobbies op. Dan hardloop jy 100 meter saam met die ander ouens, soos Frankie Fredericks hulle. Kyk, ek dink as jy, nee, kom ons maak jy 400 meter, want ek sal nogal graag wil sien wat jy gaan, as jy daai draai vat, met daai tokse. Ek sal graag wil sien wat gaan daar gebeur. So hier is die ding, as ek met my spikes hardloop op die tartan, hoekom vergelyk ek my resies met Louw wat besig is om sy toks op die rugbyveld te hardloop? Ek en hy is nie dieselfde resies nie. Ons is elkeen in ons eie resies. Met ons eie equipment, met ons eie skoene. Party, vir al die golkies, hulle is, weet julle maar op 'n ander reis, hulle is op walkskoene, op die catwalk. Kan jy imagine as hulle met daai goed, klim met daai walkskoentjies op 'n tartanbaan, né? Net vir fun. Kyk wat gebeur. Dis lekker wegkom, soos daai girl wat op die TV geloop het en op haar voete so. Jy het al gesien, daai ding op die, ja okay, sal vir julle die klip speel. Sy het geloop, maar sy loop en toe loop sy nie meer nie, maar voetjies is so gemaak. Ons is elkeen op ons eie plek, in ons eie reis, met goed wat God vir ons gegee het. God gave me special gifts, God gave you special gifts. Wat is die gawes wat God vir jou gegee het? Lukas 4 vers 1, 2 en dan 13 tot 15. Ek gaan nou nie blaai nie, want hulle blaai nie saam met my nie lief. Then Jesus, full and controlled of the Holy Spirit, returned from the Jordan, and he was led by the Holy Spirit. For during 40 days in the wilderness, in the desert, where he was tempted, tried, and tested exceedingly by the devil. And he ate nothing during those 40 days. And when they were completed, he was hungry. And when the devil had ended every complete cycle of temptation, he temporarily left him and stood off from him until another more opportune and favorable time. Then Jesus went back full of and under the power of the Holy Spirit into Galilee, and the fame of him spread through the whole region. And he himself conducted a course of teaching in their synagogues, being recognized and honored and praised by all. Het is fisies onmoontlik om vir langer as 3 dae sonder water te bly. Weet julle dit? Na 3 dae gaan jy dood as jy nie water drink nie. Daar's mense wat al 40 dae, ek weet van mense wat 40 dae al gevas het sonder kos, net met water. Jy kan vir 40 dae sonder kos bly. Kan nie vir langer as 3 dae sonder water bly nie. But here's the thing. Jy kan nie vir langer as 3 minute sonder suurstof lewe nie. So Jesus gaan in die woestyn in vir 40 dae. Hy eet nie, hy drink nie. En in daai 40 dae kom die duiwel na hom toe. Gaan lees die hele account in Lukas 4. En hy vat hom na verskillende plekke toe en hy tempt hom. En hy test hom exceedingly. Nou moet jy weet, Jesus is 'n mens net soos ek en jy. Hy's gevul met die Heilige Gees, maar hy voel. Hy het emosies en hy het 'n liggaam. Party van ons kan nie eers vir 4 ure sonder kos bly nie. Ek is een van hulle. Sorry liefie. So 40 dae. Imagine na die 10de dag. Nou ouens wat al baie lank gevas het, het al gesê na die 10de dag
dan begin jou liggaam soos in 'n ander siklus in te gaan, dat jy word nie meer so honger soos wat jy was die eerste 10 dae nie, maar die eerste 10 dae is die ergste. I don't know. Ek was nog nooit in my lewe sonder kos vir 10 dae nie. Selfs toe ek in addiction was, ek het elke Vrydag 'n koppie rys geëet. So, eenmal 'n week, dis nog steeds nie 10 dae nie. Ek was nog nooit in my lewe vir langer as 10 dae sonder kos nie. So ek kan nie sê nie. Nou kom jy by 20 dae. Na 20 dae of na 21 dae gaan jou liggaam in 'n volgende siklus in. Waar jy nie kos in jou liggaam kry nie. Nou vra ek myself hierdie vraag af. Moses was vir 40 dae op die berg gewees, reg? Toe kom hy af, toe sien hy die Israeliete het 'n goue kalf gemaak. Toe strip hy hom, toe gooi hy hulle met die kliptafels. Toe gaan hy weer op vir nog 40 dae. So hy was vir 80 dae sonder kos. Imagine that. Maar nou wie is die ding? He was in God's presence. Die hele tyd. Met ander woorde, nadat Jesus die Heilige Gees ontvang het, because he persevered, as gevolg van sy deursettingsvermoë. Hier staan, hy was full of and under control of the Holy Spirit. The presence of God was inside of him. That's what sustained him. Begin julle te sien waarna toe gaan ons hierso? Want Romeine 8 sê, in vers 14, for as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. So wanneer ek op 'n plek kom waar ek begin sê, ek kan nie meer nie, ek gaan nou opgee. Wat is die volgende vraag wat jy jouself moet vra? Am I full of and under the control of the Holy Spirit? Am I operating out of myself? Of operate ek onder God se krag? Lukas 9 vers 52 tot 56. Jesus stuur 'n klomp ouens uit. Hy sê vir hulle, luister, gaan vir my na die stad toe en maak vir my so lank die plek reg sodat wanneer ons daar kom, kan ons net preek. And he sent messengers before him, and they reached and entered a Samaritan village to make things ready for him. But the people would not welcome or receive or accept him, because his face was set as if he was going to Jerusalem. And when his disciples, James and John, observed this verse is why they were called the sons of thunder, if you were wondering. Dis hulle bynaam gewees, the sons of thunder. This is why. James and John observed this. They said, Lord, do you wish us to command fire to come down from heaven to consume them? Even as Elijah did. But Jesus turned and rebuked them severely and said, you do not know of what sort of spirit they are, of what you are. For the Son of Man did not come to destroy men's lives, but to save them from the penalty of eternal death. And he journeyed to another village. Jesus kom by 'n stad om te kom preek, om vir mense te vertel that there's a better way. Hulle wil hom nie in die stad aanvaar nie. Sy disippels raak so bos, hulle sê, Here, moet ons bid dat die vuur van die hemel afkom en hulle brand. Hy sê vir hulle, nee. Kom ons persevere. Let's go to the next village. In 'n ander scripture, in daai selfde geval, dan sê hy vir hulle, as julle kom by 'n plek en jy bless mense, as jy mense seën en hulle wil jou nie terugseën nie, guess what? Ek kom by Alwyn en Alwyn wil my nie seën nie. Ek seën vir Alwyn, maar Alwyn wil my nie seën nie. My blessing will return upon me. Hy sê, as jy mense waarsku, as jy mense seën en hulle kus jy, dan skud jy die stof van jou voete af as jy by die stad kom, en dan gaan jy na die volgende plek toe. Waarever jy gaan, as jy mense bless, as hulle dit nie aanvaar nie, dan kom jou blessing terug na jou toe. Amazing, né? Maar dit is moeilik om mense te bless wanneer hulle jou kus, is dit nie? Want vir my net, as ek net ry, die oomblik wat ek in die stad kom, dan begin ek begin te twitch. Val op die highway, net so voordat jy Pretoria kom. As ek begin Joburg se kant toe gaan, op 'n donderdag as ek aan op Bernay toe kom, en die taksies kom in daai geel baan verby, en hulle ry my amper kas toe, want ek is besig om, ek probeer net om net hier op die kant verby te kom. En dan hoed hulle vir my. Ek is in my eie baan, maar hulle hoed vir my. Dan is dit moeilik om hulle te bless. En dan bless ek nie ouens nie, dan. Dis moeilik. Hoe bless ek sulke mense? Ek sal like om hulle te bless, soos my ouma mense gebless het. Okay? Want sy het geweet hoe mense te bless, maar hulle het gepraat van die 5voudige bediening. My pa se maale, hulle het gepraat van die 5voudige bediening. En as jy dit gekry het, dan het hulle jou apparently nou gebless.
Okay, so partykeer voel ek om ouens met die 5-voudige bediening te bless. Maar dis nie waarvan Jesus hier praat nie. Okay? Lukas 11 vers 14 tot 20. Now Jesus was driving out a demon that was dumb, and it occurred that when the demon had gone out, the dumb man spoke, and the crowds marveled. But some of them says, he drives out demons because he's in league with by Beelzebub, the prince of demons. While others, to try and test and tempt him, they demanded from him a sign from heaven. But he, aware of their intent and purpose, said to them, every kingdom split against itself is doomed and brought to desolation. And so a house falls upon itself. And if Satan also is divided against himself, how will his kingdom last? For you say that I expelled demons with the help of Beelzebub. Now if I expel demons with the help of Beelzebub, then by whose help do your sons drive them out? Therefore, they shall be your judges. But if I drive out demons by the finger of God, then the kingdom of God has already come upon you. Hier's Jesus in 'n stad, en hy's besig om demone uit te dryf uit mense uit wat siek is. En die ouens van die stad, en die mense in daai stad, wat die skrifgeleerdes is, kom en hulle sê, he drives out demons by the prince of demons. En hierdie is een account, maar daar's nie net een account, ek het een account hier gesê. Nou, Jesus is besig om iets te doen wat goed is. En hier kom ouens, en hulle sê vir hom, jy is besig, dit wat jy doen is evil. You're driving out evil with evil. Dis eintlik wat hulle vir hom gesê het. You're driving out devils with the help of the devil. Jy doen iets goed, dan kom mense, dan judge hulle jou, dan sê hulle vir jou, ja, dit wat jy doen is nie goed nie, dis evil. Wie van julle was al in 'n situasie waar jy iets goeds gedoen het? Waar jy weet dat dit wat jy gedoen het is goed, en iemand kom en hulle maak afbreek daar. Of by die werk of by die huis. Enigiemand? Hy sê vir hulle, you will be the judges. They will be your judges too. God kyk altyd na ons harte. So jy doen iets wat goed is, en mense kom en hulle sê, alwen dit wat jy gedoen het is evil. En deur dit perseveer hy. Hou net aan. Hy gaan na die volgende stad toe, wat doen hy? Hy dryf weer die demone uit. Jy sien, Jesus se hele lewe is 'n testimony of not giving up. Hier is nog 1, 2, ag, Rousseau, ek het jou bordjie gesien, ek sien nou hand, ek sien hom, amper hier. Jesus maak 'n stelling in Johannes 6 vers 53 en 60, waar hy sê, if you don't drink my blood and if you don't eat my flesh, then you have no part in me. En die disciples sê vir hom in vers 60, when his disciples heard this, they said, this is a hard and a difficult and a strange saying, and it's offensive and it's an unbearable message. Who can stand to hear it? Who can be expected to listen to such a teaching? And after this, many of his disciples drew back, and they returned to their old associations, and they no longer accompanied him. And Jesus said to the 12, will you also go away? Jesus kom op 'n plek waar op een slag, daar was die 12 disciples, en daar was 70 ander disciples wat hom gevolg het. Op een slag, move daar 70 ouens uit sy ministry uit. Kan jy imagine, is daar 70 mense uit die kerk uit move vandag? En dan vra die pastoor vir die 3 ouens wat oor is, ek wil julle ook waai. Op een slag, 70 ouens. Jesus hou nie op preek nie. Petrus maak die volgende stelling, hy sê, Lord, you have the words of life. Where else will we go? Jy sien, maar dit het nie vir Jesus gestop nie. Jesus het vir hulle gesê, julle 12 wat oor is, wil julle ook gaan? Want irrespectief, as hulle vir hom gesê het, hulle wil go, so Jesus nog steeds aangegaan na die volgende stad toe, en hy is nog steeds aangegaan preek. His ministry would not have stopped, because of the fact that all of his disciples left him. Because he was never in a place where he gave up. He was never in a place where he contemplated saying, I'm not going to finish. I'm not going to get to the place where I need to be because I know that God has created me for a purpose. Jesus het geweet van die eerste dag af wat hy gebore is. That he was created by God to die for the sin of men. So that through his death and his sacrifice, we could be put in a place of right standing with God again. Van die begin af. And there was nothing that was going to stop him from reaching that goal.
Paulus praat in Efesiërs, hy sê, Jesus despised the cross for the glory that was set before him. Hy het geweet van die begin af. Daar gaan 'n dag kom wat hulle hom gaan doodmaak. But he will rise again. Deserted by his own disciples. In Gethsemane, Lucas 22 vers 39 tot 44. And he came and he went as was his habit to the Mount of Olives. And the disciples also followed him. And when he came to that place, he said to them, pray that you may not all enter into temptation. And he withdrew from them about a stone's throw and knelt down and prayed and said, Father, if you are willing, remove this cup from me. Yet not my will, but always your will be done. And there appeared to him an angel from heaven, strengthening him in his spirit. And being in agony of mind, he prayed all the night, more earnestly and intently, and his sweat became like great clots of blood dropping down onto the ground. Ek sukkel om vir 10 minute aan mekaar te bid. Jesus bid reg deur die nag. Van die tyd nadat hulle klaar geëet het, tot die tyd wat hulle in Gethsemane gekom het, kan jy vir jouself omtrent uitwerk, as jy gaan kyk na die tradisie, hulle het omtrent so 7 uur. Klaar geëet, so kom ons sê, 7 uur, kom ons sê vir argument sake, 8 uur het hulle in die tuin van Gethsemane aangekom. Hulle het Jesus die volgende oggend, so 6 uur, gearresteer. Net so voor sonsopkoms. So, reg deur die nag. Van 8 uur die aand af tot 6 uur die volgende oggend het hy gebid. Elke keer dan gaan hy na Petrus hulle toe en sê, kan julle nie net vir 1 uur saam met my wakker bly om saam met my te bid nie. Elke keer raak hulle aan die slaap. Dan vra ek myself die vraag af, where's my prayer life? Where's your prayer life? Hoe lank bid jy? En dit gaan nie oor hoe lank jy kan bid nie, dit gaan net oor, how long can I be how long can I be focused on the things of God? Hoe lang kan ek my mind occupy om te sê, okay, kom ons sê, hoe lang kan ek worship? Ouens sit in die kerk en begin die worship. Ek het al in veral vir die groot kerke en sien ek die worship begin, party ons sit daar so, dan is hy besig om Mario Bros te jol op sy foon, of hy check sy Facebook. Check net gou, ek sit net gou die microwave by die huis aan, op my foon, om die hoendergaar te maak. Check net gou my e-mails. Julle lyk baie stil. Julle is baie stil. Hoe lank kan jy jouself fokus op 'n plek in jou mind waar jy sê, ek is nou besig met die dinge van die Here. As Jesus vandag hier gesit het in ons midde, en hy kon vir ons elkeen gesê het wat in ons gedagtes aangaan, right now, wie van ons sou kon gesê het, ja, ons is nou besig met die dinge van die Here. Sorry Here, ek het nou gedink aan die hoender, of aan die koerant, of aan wat ek vanmiddag gaan maak. Of my kinders se skoolwerk, taak is nog nie klaar nie, Want dit het so moeilik geraak vir ons om net vir 1 uur of net vir 2 ure op 'n Sondag besig te wees met dit wat God wil hê ons moet besig wees. Om ons harte, to get your heart and your mind in a place where you're just busy with God. Ek self kry dit nie reg nie. Die rede hoekom my mind hierso is vir 1 uur is omdat ek preek. As ek nie iemand het om voor te preek nie, kan ek nie vir 1 uur lank sit en dink oor die Here nie. Imagine that. Dan die laaste 2, he suffered for 6 hours on a cross. Hulle het hom na die plek toe gevat, Golgotha. There they crucified him, and along with the criminals, one on the right and one on the left. And it was about the 6th hour, midday, and darkness enveloped the whole land and the earth until the 9th hour, about 3 o'clock in the afternoon. Hulle het hom 9 uur die oggend gekruisig, hy is 3 uur die middag eers dood. 6 ure, hang in 'n kruis. Ek gee nie op nie. He never gave up. And the reason that he never gave up was because of you and because of me. Hy het geperseveer. Sy deursettingsvermoë het vir my en jou op 'n plek gebring, we don't have to die because he died in our place. Lukas 24 vers 1 tot 7. En hierdie is vir my awesome. Risen from the dead, forever victorious. But on the first day of the week at early dawn, the women went to the tomb, taking the spices which they had made ready, and they found the stone rolled back from the tomb.
But when they went inside, they did not find the body of the Lord Jesus. Vang hulle spook. And while they were there, perplexed and wondering what to do about this, behold, 2 men in dazzling raiment suddenly stood beside them. And as the women were frightened and were bowing down their faces to the ground, the men said to them, why do you look for the living among those who are dead? He is not here, but he has risen. Remember how he told you that he was still in Galilee, that the Son of Man must be given over into the hands of sinful men, whose way or nature is to act in opposition to God, to be crucified, but on the 3rd day he will be risen from the dead. That's why he died, so that he could rise again, so dat hy kon opstaan vir my en vir jou. So wanneer jy wil opgee, kyk na Jesus se lewe. Jy kan nie opgee nie. Wel, jy kan as jy wil, maar jy hoef nie. Jy sien wat ons 'n reward. At the end of the way, at the end of the road, at the end of the race, there's a reward. Don't give up. Persevere. God het vir ons die krag en die mag en die autoriteit en die ability gegee om te kan persevere. Why and how? Because he did it first. Jesus sal nooit van jou verwag om iets te doen wat hy nie eers self gedoen het nie. He already did it. Dis hoekom ek en jy dit kan doen. Paulus sê in Romeine 8 vers 1, there's no condemnation for those who are in Christ Jesus. Dit beteken as ek hom aangeneem het, I am in him. John 15, if you abide in me, I will abide in you. Dit beteken, ek is in Jesus. Dit beteken, omdat hy dit gemaak het, kan ek dit maak. He did it for me. Amen? Amen. Yes. Kijk, daarom eenetjie. Daarom een amen gekry. Ouens, ek wil julle encourage. There is a better way. God has come to show us a better way. Kom uit jou plek uit jou mind uit, waar jy sê, ek kan nie, en ek moet opgee. Jesus came to show us a better way. And because he did, en dis is hy liedjie. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives. This is supposed to excite you. Dit lyk nie of jy excited is nie, maar ek sê vir jou, dit excite my. It excites me that Jesus is alive, because it gives me the opportunity to be better. And you know what? I don't have to give up. Because I can face tomorrow. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future in his hands. Dit maak nie saak wat met jou gebeur het nie. Remind yourself of this. As die duiwel vir jou kom sê, jy kan nie, dan sê jy vir hom, correction. Dis soos as hulle 'n DHL pakkie na jou huis toe bring. En hy sê, can you please sign for us? Yes, sir. Dan sê jy vir hom, sorry ou perd, verkeerde adres. Daai is nie my parcel nie. So tyd jou vee in jou dak en vat dit na terug DHL toe. Vee en dak bly nie by die huis meer nie. Ja, but you must just sign. Ja, well, we don't sign for stuff like that. So jy kan maar gaan, dankie. Verkeerde adres. Dis nie ons parcel nie. Stuur hom terug Kaap toe. Elke keer, when the devil wants to remind you that you're weak, dan say yes. Because when I'm weak, then he is strong. God did not give me a spirit of fear, but of love and of power and of a sound mind. Hy het dit eerste gedoen, sodat ek dit kan doen. Elke dag, wanneer jy deur 'n trial gaan, dan sê jy, Jesus did it for me. That's why I can do it for myself. Amen. Ek wil hê julle ouens moet saam met my staan, en ek het vergeet om die offergawe op te neem. So terwyl ons bietjie na worship musiek luister, wil ek gou vir die dienspan vra om net gou vir ons offergawe op te neem, terwyl ek vir ons bid. Lord, we thank you for this amazing, amazing day. We thank you for your glory. We thank you for your mercy. We thank you for your love.
Thank you for everything that you've given us. Here, ek dank U dat, omdat U dit eerste vir ons gedoen het, Here, is ons op 'n plek waar ons verstaan en waar ons weet, dat ons kan dit vir onsself doen. You did it for us first. We worship You and we just praise You, Jesus. There's no one like You. You came, You lived, You died, and You were risen from the grave, Lord. And the same Spirit that rose Christ from the dead is the same Spirit that lives within us. Here, ek wil bid vir elke persoon, ek wil bid vir hierdie week, ek wil bid vir elke persoon wat in hierdie week deur 'n trial en deur 'n tribulation en deur 'n moeilike tyd gaan. En ek wil bid vir mense wat siekte het in hulle liggame. Ek wil bid vir mense wat toetse en eksamens gaan skryf hierdie week. Here, ek wil bid vir mense wat in hulle finansies swaar kry, mense wat in hulle besighede groot besluite het wat hulle moet neem. Here, ek wil bid vir mense se huwelike. Ek wil bid dat U hulle sal seën en hulle deur hierdie tyd sal vat, waar ons self ons almal op 'n stadium vind wat dit voel vir ons of ons hele land, asof alles in chaos is. Maar Here, ons weet dit, U sal met ons is, and that You did it first, so that we can do it for ourselves. En ek dank U daarvoor in Jesus naam.